Se verkeerd ingespan. Jakob kom links, Louis kom rechts. Ja, pa. Daar's nog net 10 daaroor en ons het nog 5 akker om te plant. Jakob, op hierdie trad gaan ons nooit die waar deur die drif trek nie. Maar pa, hoekom sukkel jy nog steeds met al hierdie ou implemente? Het pa nog nooit gehoor van moderne BPI implemente? Ja, seun, van nou af, I buy BPI.